Ons het 'n boek hier, die geskiedenis van Hopefield. En die persoon wat die boek geskryf het, J.A. Baard, familielede besit nou nog die plaaslike motorhawe op die dorp. Hy het vir ons hierdie stuk geskryf wat so treffend is en wat vir Hopefield. Hopefield, daardie klein dorpie wat in die gat lê, waarvoor niemand behalwe die Hopefielders omgee nie. Omdat hy op die grens tussen die Swartland en die baai geleë is, pas hy nêrens in nie. Elke streek gebruik hom vir eie voordeel, terwyl hy self daar geen voordeel uittrek nie. Dat hy eie geskiedenis en karakter het, wat hom 'n eie identiteit gee, word nie betwyfel nie. Dis sulke ware woorde. Die beste ding van 'n klein dorpie is hierdie stilte. Jy word wakker met die diere wat in die agtergrond hoor, die hoenders. As jy in die buitewyke van die dorp bly, hoor jy die skape bler. Jy hoor nie verkeer nie. Dit is wat maak dat die dorp so lekker stil is. Die hoofpad hardloop buitekant die dorp. So ons is half uitgesny van die groot pad af. So ons hoor nie daai ewige verkeer nie. Hopefield het ontstaan as gevolg van die behoefte aan 'n kerk. Die mense moes Malmesbury toe gaan, en hulle was vir weke weg van die plase af. En toe het hulle 'n kerk gebou en so die dorp begin. Ek sal Hopefield beskryf as 'n plaasdorpie. 'n Plek waar jy kan kom asem skep, waar jy kan kom rustig word. Hopefield is 'n baie spesiale plek. Hy is twee uiterstes. Dit word verskriklik warm in die winter, in die somer, en baie koud in die winter. Maar wanneer die blommetjies kom, dan vergeet jy van die koue en dan is dit net pragtig. Die mense van Hopefield maak dit spesiaal en veral ook as jy kyk na die boergemeenskap, hoe hulle almal bymekaar staan altyd. Die een sal die ander ene help in die dorp self. Daar is baie mense wat nuwe intrekkers is. Die ou mense sal hulle gaan help. Die ou garde wat bly in die dorp sal hulle altyd gaan help, sal hulle altyd verwelkom. En ja, ek het altyd gesê as kind, as Hopefield, as jy in Hopefield beland en jy wil niemand groet nie, gaan jy doodgaan van eensaamheid. Maar as jy iemand groet, gaan jy werk en vriende soek in Hopefield. Okay, 'n koffiewinkel in 'n klein dorp is amper soos 'n hairdresser. Hierso kom almal bymekaar en hierso word stories uitverhuil. Maar gelukkig, my mond is gesnoer want as ek alles moet uitvertel wat ek hoor. O, gits. Dis ek kom bymekaar trek. Hulle is bekend vir twee goed. Hier's 'n Afrikaanse meisie wat altyd net kombuis wegkruip en kos maak, en hier's 'n Engelse meisie wat Afrikaans probeer praat wat lagwekkend is, en vir die res ons bosbolletjie French toast. Mense in Hopefield is nie mense wat hou van die eerste wêreld rykmans glitz en glam. Dis klein mense. Dis gewone mense wat hou van die natuur, wat hou van kwaliteit, nie kwantiteit nie. Gemeenskap in 'n klein dorpie is baie belangrik. Ons kan dit nie op ons eie doen nie. Ons het mense nodig om saam te staan. En as dit nie vir Jacques was van die Commercial Hotel wat vir ons toestemming gegee het om hier 'n galery oop te maak, dat ons kan bydra tot die kultuur van Hopefield nie. So ons sê vir Jacques baie dankie. So wat ek kan sê van kuns en die voorreg wat ons het om dit hier te kan uitstaan, is dat kuns praat met jou siel. Elkeen wat hier inkom, ek sê altyd daar is 'n skildery vir elke persoon. Net daai persoon moet instap en daai skildery moet met daai persoon praat, want dit beteken vir hom iets. So hy praat met die siel. Op die einde van die dag is Brickwall Gallery maar net een van die klein steentjies.
wat deel is van die plaaslike gemeenskap en wat ons saam bou aan Hopefield. Ek het 'n winkel hier. Ek werk. Ek verkoop wol. Ek het my miniatures. Die oopgemaak met my miniatures eintlik. Klein bietjie wol aangehou en toe vat die wol oor. Nou versmoor ons in die wol. Die uitdaging om 'n klein winkeltjie soos myne op Hopefield te bestuur is groot. Want jou mense in Hopefield is klein en jy moet vir jou mense in Hopefield kan gee wat hulle nie op ander dorpe wil gaan haal nie. So dis baie belangrik om amper oral te raak. Om ietsie van alles dalk te kan bymekaar sit, maar jy moet ook weet dat jy kan nie, wil ek amper sê, 'n smous raak nie. Jy moet in 'n rigting gaan, jy moet rigting hou. Ek was nog al my jare lank altyd lief gewees vir iets groots en iets kleins. Dit was vir my nog altyd 'n plesier gewees om te sien dat jy 'n groot ding kan vat en dit kleiner kan maak. Dit is vir my fantasties om te sien hoe dit lyk op die einde en hoe jy dit kan model regdeur tot by daai kleinste dingetjie. Hopefield het destyds ontstaan uit twee mense, landmeters, wat hiernatoe gekom het en die dorp se uitleg moes gedoen het. Meneer Hope, meneer Field. Dit is maklik soos daai. Hopefield is 'n plek waar jy uitvind wie jy is. Want it's a klein dorpie, and if you're not happy in yourself, you're never going to be happy in this town. So normally Hopefield keeps the people that is happy with themselves and wean those out that is internally not happy. Vol fynbos en vol blomme in die lentetyd en vol verregte van mense. Op hierdie klein dorpie Hopefield brag ons dat ons is die fynbos skou capital. Niks was ontdek nog ooit op die lang pad nie. Maar op die sypaadjie is waar jy die klein dorpies kry. So volgende keer draai af en ontdek. As ek terugkom Hopefield, as ek so ver, as ek weg was van Hopefield af en ek kom terug Hopefield toe. Dit is net so, daar's ietsie wat net altyd vir 'n mens laat tuis voel. Jy kom nou oor die treinspoor gery, jy kom die dorp in, jy sien die kerk, jy sien jou dorpie en voor jy vir jou kom kry, ja, weer by die rivier, maar jy's tuis, jy voel regtig tuis by jou eie. Jy voel net tuis. As jy 'n Hopefielder is, laat jou Hopefield jou net altyd tuis voel. En ja,